Skyfie nummer 1, kyk ons na die eienskappe van metale. Nou die eerste eienskap is, een metaal sal blink. Hy is smeerbaar en buigzaam. Hy sal een vaste stof wees teen kamertemperatuur, behalwe vir kook, wat een vloeistof is teen kamertemperatuur. Hy het hoë smeltpunte en kookpunte, en hulle is ook goeie geleiers. Hier is een paar voorbeelde van metale: platinum, goud, natrium, aluminium, koper, beryllium en lood. En dan het ons ook hier in die verste hoekie kook. Eienskappe van niemetale. Nou, niemetale is dof, hulle is bros, hulle kan een vaste stof, een vloeistof of een gas wees. Hulle het lae smeltpunte en kookpunte en hulle is swak geleiers. Voorbeelde daarvan is soos stikstof, waterstof, swaal, jodium en suurstof. Let op dat jodium is die vloeistof, suurstof, waterstof en stikstof sal gasse wees en swaal kom dan voor as jou vaste stof. Skyfie 3. Eienskappe van semi- of halfmetale. Nou, halfmetale is vaste stowwe en het eienskappe van metale en niemetale. Voorbeelde daarvan is silikon, germanium, krypton en arseen. Gebruike van elemente. Nou, daar is verskeie gebruike. Nou, ons gaan net na 'n paar kyk. Die eerste een is suurstof en stikstof. Die gebruik daarvan, hulle is verseker ons hoofgasse in die lug. Argon. Argon is een gas wat gebruik word om voedselprodukte te preserveer, soos bijvoorbeeld pakkie Simba skyfies. Hy is altyd so opgeblaas. Nou, dit is die argongas wat daar binnen is, wat om preserveer en om dus vars hou. Lithium word gebruik om jou selle te herlaai. Boron het skiereienskappe wat in waspoeiers voorkom. Platinum word gebruik om juwele te maak, maar word ook gebruik as 'n katalysator in motors. Nou, katalysators help om die skadelike gasse wat deur motors vrygestel word, te verminder. Aluminium. Dit is soos bijvoorbeeld jou gaskoeldrankblikkie, daai kookblikkie wat jy drink. Swaal en fosfor. Dis die punt van vierhoutjies en dit bestaan dan uit swaal en fosfor. Koper, soos jy al teen die tyd weet, is 'n goeie geleier van elektrisiteit en het kom voor in bedrading van vele toestelle. Silikon, dit is die microskyfies in elektroniese toestelle. Kook, dit kom voor in thermometers waarmee ons ons koers meet. PB of lood, dit kom voor in geweerkoels en jou HB potlood. Hier is sommer net 'n paar voorbeelde, hier is argon. Hier het jy jou microskyfies waarin silikon voorkom. Daar het jy die punt van 'n vierhoutjie vir fosfor en swaal en hier is 'n voorbeeld van kook in 'n termometer. Maar daar is nog baie ander gebruike. As jy belangstel om nog verder te gaan kyk na elemente en waarvoor word hulle gebruik op die periodieke tabel, kan jy hierdie webtuiste gaan besoek. www.ptable.com. Dit sal vir jou nog voorbeelde gee en is sommer baie lekker om te gebruik, want hy is interaktief ook. Dit is al vir die week graad 7. Geniet julle lang naweek en sien julle dan weer.